'N Staaf verkry 'n negatiewe lading nadat dit met wol gevryf is. Watter stelling verduidelik die beste waarom dit gebeur? Die korrekte antwoord is D. Negatiewe ladings word vanaf die wol na die staaf oorgedra. Ons begin met 'n neutrale staaf en 'n neutrale wollap. Nou vryf ons die staaf met hierdie wollap. Met ander woorde, daar is wrywing en tydens wrywing word elektrone oorgedra. Die vraag sê vir ons, die staaf is negatief gelaai. So die staaf het na hierdie wrywing, na hierdie vryfproses 'n oormaat elektrone. En waar kom hierdie elektrone vandaan? Wel, van die wollap af. Die wollap het dus elektrone verloor en het nou 'n positiewe lading, want daar is 'n tekort aan elektrone. Negatiewe ladings word dus vanaf die wollap na die staaf oorgedra en dit is D.